Ons is hier in Pretoria by AfriForum Sakenetwerk se Tinteltong toekennings. Hier is die eerste van 'n reeks van 4. Ons gaan oor die land nog 3 gedurende Mei maand aanbied. Die rede hoekom ons hierdie doen, is ons wil besighede wat Afrikaans op 'n kreatiewe manier uitleef en laat groei en laat floreer. Ons wil hulle bederf en ons wil vir hulle sê dankie. Dankie dat julle besigheid doen in Afrikaans. Dankie dat julle vir dit wat julle beteken vir ons taal, en ons doen dit ook met die hoop dat ons hierdie netwerke groter kan groei en dat daar meer mense daar buite kan besef Afrikaans het 'n plek in die besigheidswêreld. Ek is die trotse eienaar van Corine's Petit Partytjie Duitjies, 'n regte tongknoper soos Tinteltong nominasie. Dit was vir my 'n ongelooflike voorreg om net die nominasie te hê. Dit het behoorlik gevoel soos 'n Oscar, net baie beter, omdat dit in Afrikaans was. Ja, en dankbaar teenoor AfriForum en die Sakenetwerk dat hulle elke klein besigheid, al het hulle nie 'n toekenning gekry nie, die platform bied om daar buite te wees en die geleentheid gee om raak gesien te word. Sjoe, ek het eintlik nie woorde nie. Soos hulle sê in Afrikaans, my woorde is min, maar my hart is ongelooflik vol. So ek wil vir almal dankie sê vir julle ondersteuning, vir julle stemme, vir julle liefde. Dit is regtig 'n belewenis en voel nog steeds nie waar nie. So dankie. Die toekoms weet ek nog nie, is in die hand van die Here. Ons droom groot, ons werk hard en dan droom ons nog groter. So met die geleenthede wat ons hoop ons kan bereik, sien ons baie uit. Dit is vir my ongelooflike voorreg en eer om vanaand hierdie toekenning te kon ontvang. Dit is nie iets waarvoor 'n mens eers aan gedink het nie. Maar ja, ek was jare in die onderwys en nadat ek op 72 met COVID uit die onderwys uit is, het ek besef ek moet aangaan met dit waarvoor ek lief is, en ek het besef my passie is nog nie uitgeleef nie en daarom het ek begin met aanlyn leesklasse. Hierdie toekenning van AfriForum is vir ons baie belangrik. Dit wys vir ons dat ons as 'n klein besigheidjie raak gesien is en ons waardeer dit verskriklik. Ons waardeer die uitnodiging en die wen van die trofee. Ons is maar altyd op ons knieë, ons is boere, ons is met die goed voete in die grond en ons pappa Vader kyk na ons. Dankie. Die toekenning by AfriForum beteken vir ons baie. Want ons ervaar elke dag, ervaar ons die seën van die Here op ons werk. En sonder hom is ons definitief tot niks in staat nie en ons besef dit. En ons sê baie dankie vir AfriForum ook wat hierdie waardes saam met ons kweek. En ons glo dat ons ook in die toekoms ook die Here se naam sal groot maak in ons besigheid en dat AfriForum ons ook sal help daarmee. Ek is 'n voorkomskonsultant en ek help kliënte om van die binnekant na die buitekant en van die buitekant na die binnekant mooi te voel en te lyk elke dag. Ek is ongelooflik dankbaar vir die AfriForum Sakenetwerk en om die toekenning te kon wen vir kreatiewe Afrikaanse naam. Die naam is vir my baie betekenisvol, want kleur is na God en my man die grootste liefde van my lewe en dis vir my so groot voorreg om elke dag kleurvol uit te kan leef met elke kliënt wat ek sien en ook in my eie lewe. Baie dankie, AfriForum.